Die woord. Matteus 4 verse 3 en 4 sê: Die versoeker het toe gekom en vir hom gesê: As u die seun van God is, sê hierdie klippe moet brood word. Maar hy antwoord: Daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Ons moet gereeld by die woord uitkom. 'n Vers hier en 'n vers daar is nie genoeg nie. Lees rustig deur hele boeke: Matteus, Psalms, Handelinge, Genesis, Korintiërs, Spreuke, tot jy deur die Bybel is. Al neem dit jare. Of gebruik 'n leesrooster van die internet af. Die woord is ons geestelike kos. Ons moet dit eet sodat ons siel kan lewe. Nie net met die verstand lees nie natuurlik, maar met 'n oop hart, sodat dit kan ingaan in ons gees in en daar voeding kan verskaf. Die woord sal ons leer en lei, ons geloof bou, ons verhoudings verbeter en vir ons die pad na God toe wys. Die woord versadig ons geestelik, niks anders nie. Vind dus 'n tydjie vir die woord, iets volhoubaar. Maak 'n tydjie, maak dit een van jou prioriteite. Kom ons bid saam. Leermeester, ek is u volgeling. Laat ek u woorde lees en toepas. Heilige Gees, herinner my deur God se woord aan alles wat die Meester gesê het ek moet doen. Amen. Die Here seën jou.